Goeiedag almal, welkom hier by Christelike Padstal saam met my François. Ek glo stellig ons almal is deurgedra en uitgespaar deur die genade en die liefde van die Here. Vandag wil ek praat oor seëninge. Wanneer ons bid en vir die Here vra vir 'n deurbraak, wanneer ons vir hom vra vir 'n seëning, vir ommekeer van ons omstandighede, wanneer ons dit klaar gevra het, dan is dit belangrik dat ons in hy wagperiode na die seëning toe, dat ons in hy wagperiode die Here se naam verheerlik, dat ons hom praise en worship, dat ons tyd spandeer saam met hom om nader aan die Here te kom. Want in ons wagperiode, dit is belangrik dat ons dan daai dingetjies doen, dat ons die naam van die Here verheerlik. Want dit leer ons en dit help ons om ons karakter en ons houding reg te kry vir wanneer die seëning deurkom. Baie keer ervaar ons droë seisoene in ons lewens. Ja, baie keer kom seëninge nie op die tyd wat ons wil hê dit moet deurkom nie. En daar is 'n rede daarvoor, omdat die Here alwetend is, weet hy dat ons karakter en ons attitude, ons houding nie reg is om die seëning op die tyd te ontvang wanneer ons dit wil hê nie. Want as hy dit gee wanneer ons dit wil hê, dan beteken dit in baie gevalle gaan ons nie daai waardering vir hom gee nie. Maar wanneer dit in sy tyd kom, wanneer hy daai seëning op sy tyd stuur, dan kan ons nie anders as om te sê dit is net die Here wat dit kan doen nie, want ek weet waar ek was. Dis net die Here se genade, dis net die Here wat die seëning vir my gegee het. So baie keer as ons deur 'n droë seisoen gaan, dan beteken dit ook maar net ons karakter is nie reg vir daai seëning wat die Here op ons pad gaan stuur nie. So dis hoekom is dit belangrik in hy stilte tyd om die Here te praise en worship, sodat ons ons karakter kan regkry vir wanneer daai seëning deurkom na ons toe. Ek hoop julle verstaan wat ek sê. So dit is belangrik wanneer ons wag op die Here, kom ons verheerlik sy naam. Dit is my storie van vandag. Hy is baie kort, maar ek glo hy is vir iemand daar buite wat miskien bid, wat miskien vra vir 'n seëning, wat nie verandering sien nie. Ek sê vandag vir julle, die geheim is in hy stilte tyd, praise en worship die naam van die Here. Dit is my storie vir vandag. Ek wil vir julle dankie sê die ingeskakel is. Tot 'n volgende keer op Christelike Padstal saam met my François. God seën.